Sit jy so eenkant? Ai, ek sien wat verkeerd. Mens huil mos nie op 'n partytjie nie. Almal moet gelukkig wees. Ek weet, maar ek is nie gelukkig nie. Sal jy nie vir my sê wat verkeerd nie? Ja, Blommie, ek sal vir jou sê. Ek is hartseer omdat ek nog nooit 'n partytjie gehad het nie. Ek sien, maar jy kan mos ook 'n partytjie hou wanneer jy verjaar. O, wanneer verjaar ek, hè, Blommie? Ek weet nie wanneer jy verjaar nie. Ek sien jy moet dit weet. Miskien verjaar ek nie. Natuurlik verjaar jy. Almal verjaar. Wanneer? Mens verjaar wanneer jy verjaar. Elkeen het sy eie dag. O, ek dink my dag is die 42ste dag van April maand. Ek weet van maande. Ai, ek sien. Jy kan nie dan verjaar nie, want daar's nie so 'n dag nie. Sien jy, daar's nie eers 'n dag vir my om op te verjaar nie. Moenie huil nie, Heksie. Ek is seker jou ouma Lovia het jou vertel van jou verjaarsdag. Jy moet net dink. Is nie. Sy het my niks vertel nie. Ek het 'n plan. Kom ons soek vir jou 'n verjaarsdag uit. Ai, o, kan ons, Blommie? Ja, elkeen moet tog verjaar. Kom ons sê jou verjaarsdag is op die 24ste dag van April maand. Hoerê, hoerê. Ek het 'n verjaarsdag gekry. Ek gaan ook 'n partytjie hou en almal moet kom. Kaboutertjies, kaboutertjies, ek verjaar op die 42ste dag van April. 24ste, Heksie. Ja, die 24ste dag van April maand en julle moet almal na my verjaarsdagpartytjie toe kom. Goed, Heksie, ons sal kom. Ja, ons gaan lekker partytjie hou. Dit sal lekker wees van die liewe Heksie, hoor. Sal hulle vir my ook persente bring, Blommie, of moet ek vir hulle sê? Nee, Heksie man, hulle sal bring. Mens sê nie vir hulle nie. O, maar ons sal vir Karel Kat 'n brief skryf en sê hy moet ook kom, hè, Blommie? Ja, Heksie, net vanaand sal ons skryf. Ons gaan lekker eet, né, Matthäus? Hallo, Heksie. Ai, o, Blommie, amper het jy my laat skrik. Ek hou van jou hoed, Heksie. Dis my konsert en verjaarsdaghoed. Watse pakkie het jy daar, Blommie? Dis jou verjaarsdagpresent, Heksie. Die strukkies is vir jou hare. Ai, o, dankie, Blommie. Ek sal hulle net nou vasbind. Wat maak so? Ai, o, dis Karel wat met sy mieliepomp vlieg. Hy kom ook na my partytjie toe. Ja, maar onthou, dis 'n helikopter, Heksie, nie 'n mieliepomp nie. Kyk, hy gaan sit, Heksie. Kom ons gaan groet vir Karel. Ek het jou lekker verras so op jou verjaarsdag, né, Lavinia? Ja, Karel, jy het my verras, want ek het nie geweet jy gaan op my verjaarsdag kom kuier met jou mielie helikopter nie. Ja, en ek sal jou net nou in hom laat ry. Jou hoed is ook net reg vir 'n helikopter. Ai, dankie, Karel. Dis nou my helikopterhoed. En toe, Heksie, is alles gereed vir die partytjie? Ja, Karel. Al die koekies is daar op die tafel en ek deps die rooi koeldrank. O, nee, Lavinia, mens maak nie so nie. Jy moet die kabouters wat na jou partytjie toe kom eers laat kies watter koeldrank hulle wil hê. O, Toe julle twee, ek kry net my kuil, dan moet ons aanstap. Daar kom die kabouters al. ja, en ek wil nog eers my haartjies vasbind met die strukkies wat Blommie my gegee het. Ek het nog nooit van tevore roomys gedrink nie, Heksie, maar dit was lekker. Ja, ek het 'n bietjie vergeet van die roomys, toe smel dit. Dis 'n baie lekker partytjie tannie liewe Heksie, hoor. Jy moet Saterdag weer na my partytjie toe kom, hoor, want ek verjaar dan weer. Ah, dankie tannie liewe Heksie. O nee, Mens kan nie so baie verjaar nie. Is ja, ek kan weer verjaar as ek wil. Blommie het self gesê ek moet vir my 'n verjaarsdag uitsoek en toe soek ek vandag uit. En nou is vandag amper klaar en nou soek ek Saterdag uit. Jy is reg, Heksie. Mens kan net eenmaal elke jaar verjaar. Op watter dag moet ek ander jaar verjaar, hè, Blommie? Mens verjaar elke jaar op dieselfde dag. O nee, nee, ek nie. Ek weet nie wanneer ek verjaar nie. Nou kan ek enige dag uitsoek. Wil jy vir my sê dat jy nie vandag verjaar nie? Ai, Nee, ek en Blommie het vir my die verjaarsdag uitgesoek. Kabouters! Kabouters! Wag wat sy sê. Heks het vir ons gejok. Sy verjaar nie eens vandag nie en ons het almal vir haar persente gebring. Wat julle persente? Ons gaan huis toe. Ja, waar is die persent wat ek vir jou gegee het? Ek sê ek wil hom terug. Gee terug. Sy verjaar nie vandag nie. Gee terug. Ek wil hom Ai nee, julle kan dit nie doen nie. Ek het net vandag gekies omdat ek nie weet wanneer ek verjaar nie. En nou wil jy sommer elke week verjaar. En waar het jy gesien 'n mens weet nie wanneer jy verjaar nie? Jy's 'n regte domkop. Kwaaikie. Jy sê heksie is 'n domkop, maar ek kan sien jy weet niks van hekse af nie. Het jy nie geweet hekse kan kies wanneer hulle wil verjaar nie? Nee, Karel. Nou ja, dit is so. As heksie nie alles so maklik vergeet het nie, sou sy onthou het dat haar ouma Lavinia haar dit al lankal vertel het. Ah ja, nou onthou ek. Sy het gesê my kind hekse kies hulle eie verjaarsdag en nou het ek myne gekies. Ja, maar net een. Goed ou kwantjie, maar dan moet julle darm nie my persentjies terugvat nie. Nou goed, ons sal nie, Heksie. Nou toe, wie wil almal in die helikopter ry? Goed, goed. Almal sal 'n beurt kry, maar omdat liewe heksie verjaar, kan sy eerste kom. Ai, dan het ek vandag 'n verjaarsdag gekry en in 'n helikopter gevlieg. 'n Helikopter, Heksie.